Kom ons vloer nou een bykie na die algemene grootboek en ek is hier by oefening nummer 2 en dan op die antwoordblad kan jy een paar teerrekeningen sien wat ek saam met jou wil doen. Nou, wanneer een mens teerrekeningen voltooi, moet mens heel eerste die soort teerrekening skryf of het een E, B of L is en dan die tekens wat door mee gepaard gaan. Bank en handelsvoorraad en debiteure is allemaal bates. Dit is bates, daai is kontant, en hierdie kan ek verkoop vir kontant, so dit maak dit ook een besitting, een bate, en een debiteur is iemand wat kontant vir jou moet bring. Verkope is een nominale rekening. Nominale rekeninge is alle inkomstes en uitgawes, nee. En herstelwerk is ook een eienaarsbelangrekening in nominale rekening. So technisch moet hier staan balansstaatrekening en een nommerkie. En omdat hierdie tweekies inkomstes en uitgawes is, is hulle nominale rekeninge. Goed, nou een teerrekening begin gewoonlik met een saldo. Wat is een saldo nou weer, Groenjeges? Dit is inligting wat voortspruit vanuit die vorige bestaansmaande van een besigheid. Kom ons kyk mooi, voltooi die algemene grootboek vir gaan vir goudhandelaars. Hulle jaar is vanaf 1 maart tot 28 februari en hierdie is nou baie belangrik. Daar is 30% winsopslag. Gebruik die volgende inligting om die algemene grootboek te voltooi. Alles word nie voorsien, bereken self uitstaande bedrag. Kom ons kyk 'n bietjie. Hier is nou saldo's vir klomprekeninge, maar ek sien nie een saldo vir koste van verkope nie. Kom ons kyk 'n bietjie. Het ons om rarig nodig, is daar een koste van verkope teerrekening? Daar is nie, so beteken is daar een uitgawe wat jy nie noodwendig hoef op te los nie. Kom ons begin en ons soek vir bank so lang sy saldo. Kan jy sien, ek gaan hierdie bedrag net so dupliseer, en ek gaan dit aan hierdie kant doen. Aan die positieve kant, dit is geld wat jy in jou bankrekening het. So ons gaan dit op die 1 februari insit. Hoe weet ek dit? Saldo's op 1 februari. So ek gaan skryf, eerste saldo afgebring. Ek kort nog een saldo vir handelsvoorraad, en ek sal hom natuurlik aan hierdie kant inskryf, nee. Want voorraad, se saldo kom aan nie, ek het die voorraad in my winkelkant. So ons gaan die handelsvoorraad sin, aan hierdie kant sit, en dit is 200.000 in hierdie geval. Debiteure se saldo gaan ook aan die pluskant kom, want dit is debiteure wat vir jou geld skuld, 1.500 rand, en ons gaan ook skryf afgebring saldo, verkope. Verkope se saldo gaan aan hierdie kant kom. Hoe weet ek dit? Hoe weet ek verkope se saldo kom hier? Want verkope is 'n inkomstes. Inkomstes verhoog jou wins. Dit gaan dan aan hierdie kant wees. Herstelwerk se saldo is 4.000 rand. Uitgawes kom aan die debietkant. Hoe meer herstelwerk jy al gedoen het, hoe minder wins het die eienaar oor. So hoe meer ek die ligte vervang en die teels uitkap en die kraan moet regmaak, hoe armer maak dit die eienaar. Daarom kom sy saldo aan die debietkant. Daar sy eerste stap is klaar gedoen, ons het al die saldo's mooi gaan inskryf. Die tweede ding wat ons moet doen, is om dan na die joernale te kyk. Die joernale wat klaar vir jou gedoen is, en om alles te gaan oorboek. Ek het 'n systeem waar ek eerste met die kolommetjies werk. Kom ons kyk, het ons 'n bankrekening om te doen? Ja, ons het. Aan watter kant gaan ek hierdie sit? Omrede dat die KOJ is, redeneer ek dit maak dat ek meer geld in die bank het. So ek gaan daai bedrag hier kom dupliseer aan die debietkant,
Waaroe jy maak dat my bankrekening groei. Diverse rekeninge, einde van die maand. Die tweede rekening wat ek sien is verkope. Verkope moet na verkope toe gaan. En ek gaan aan die pluskant werk. Hoekom is dit? Want ek het meer wins. Onthou, dit affekteer jou wins in 'n positiewe hoedanigheid. Wat is die bank, ag, verkope se maatjie? Daar sê ek nou die antwoord. Bank, nê? Nee, het jou verkope geld in die bank gaan dupliseer. Nog 'n manier om mense kan onthou, is as jy hier vir jouself so lyntjie trek, al hierdie rekeninge aan hierdie kant se maatjie is bank. Behalwe hier natuurlik, nê? Nee? Ons sal nou daarby uitkom. Maar verder is almal se maatjie bank. Bank stond eerste hier, jy het ons al hierdie geld in die bank gaan en betaal. Daarom skryf ek by almal bank en by bank almal diverse rekeninge. Ek gaan hierdie net vir 'n oomblikkie uitloop, ek sal nou terugkom na hom toe. Nou is dit debiteure se beurt, ek gaan by hom ook skryf bank, nê. Onthou nou, jou debiteure het vir jou kontant gebring. So die oomblik as jy geld by die debiteur kry, dan skuld hy minder. Ek sit die geld in die bank. Kan jy sien hoe ons by hierdie twee skryf bank en by bank diverse? Dan moet ons met kapitaal werk, maar daar is nie so 'n teerekening op die oomblik nie en ons moet met huurinkomste werk, maar daar is ook nie 'n teerekening van Dit maak nie saak nie, jy voltooi net wat jy voor jou het. Baie belangrik, ons moet nou na koste van verkope toe gaan en na handelsvoordeel toe gaan. Maar o orde, ons het nie 'n bedrag nie, dis maklik. Jy gaan hierdie bedrag gebruik om hierdie bedrag uit te werk. Ons gaan sê 130.000 maal met 100, wat is die winspersentasie nou weer? 30%, so jy gaan deel met 130. Nou, daar het ek my sakrekenaar gesit. Ok, ek loer sommige gou hier op my foon. 130.000 maal met 100 op 130 gee vir my 100.000. So hierdie bedrag is 100.000. Julle weet hy moet na twee plekke toe gaan, nê? Koste van verkope en handelsvoorraad, die sonnetjie en die wolkie. As jy mooi kyk, sal jy sien ons het nie 'n koste van verkope rekening nie, maar ons het 'n handelsvoorraad rekening en ek gaan aan die wegkant werk. Ek het nie meer die voorraad nie, ek het dit verkoop. Jy het 200.000 se voorraad gehad, jy het om 100.000 rand sin verkoop. Jy haal dit uit teen die kosprys. Baie belangrik. My voorraad verminder, want ek het kontant ontvang en ek haal die visstokke of vrugte of wat ook al uit teen die prys wat het my gekos het, teen die kosprys. Kom ons maak seker ons het met almal gewerk, nê? Nee. Die volgende ene is die KBJ. Die KBJ begin met 'n bankkolom. O, gits, kan jy sien ons het nie die bedrag nie. So kom ons werk dit uit. Hoe gaan ons dit uitwerk? Hoe weet jy wat hierdie bedrag is? Wel, al hierdie kolomme saamgetel moet vir my bank gee, want bank is hulle almal se maatjie. So wat ons gaan doen, is ons gaan hulle almal mooi bymekaar tel. 23.000 voor orde. En ons het 15.000 saam met 9.000 en 700 en 7.300. Dit bring my uit op 55.000 hierso. So my bankrekening verminder nou met 55.000 vanuit die KBJ vir diverse rekeninge. My bankrekening word minder, want ek het uitbetalings gehad.
Ek het uitbetalings gehad aan voorraad, loone, toerusting, al hierdie dinge. Het jy gesien, ons het nou net die handelsvoorraadrekening om te doen. Daar is nie loone, toerusting of een van die ander rekeninge nie, so ons gaan nou net met hom werk. Wanneer ek betaal, word my handelsvoorraad meer, ek kry nog voorraad in. So aan hierdie kant verkoop jy jou voorraad, en aan hierdie kant kom jou voorraad by. En ek skryf bank, want ek het betaal uit my bank uit daarvoor. Nou kan ons oorbeweeg na die DJ toe. Die DJ het twee kolommetjies. Ek het in my regte kleure gebruik, maar ons moet hulle na vier plekjies toe neem. Goed, nou as ek dit doen, dan weet julle klaar waarna toe ek koste van verkoop wil neem, nê? Na myself toe en handelsvoorraad toe. Kom ons doen dit sommer eerste. As ek aan 'n debiteur verkoop, dan is my fietse weg of die vrugte is weg, want ek het dit aan die debiteur verkoop. Die bedrag is 760 en as ek by handelsvoorraad is, skryf ek koste van verkoop en by koste van verkoop skryf ons handelsvoorraad, nê? Kan jy sien, hierdie lyk amper dieselfde. Die een keer is dit die verkope waarvoor ek geld gekry het en hierdie is die verkope waarvoor ek 'n bietjie gaan wag. Ek gaan 'n bietjie wag dat daai geld inkom. Maar in albei gevalle het ek nie meer die fietse of die vrugte nie. Jy het verkoop aan die debiteur. Onthou ons is by die DJ. Jy het verkoop aan die debiteur. So by verkope gaan ek weer werk. Dan sal jy dalk sê, maar juffrou, daar's klaar iets. Ja, daar is jou KOJ inskrywing. Wat van die verkope aan die debiteure? Dit maak ook tog dat jou winste gaan styg, is dit nie? So jy het verkope, het 'n groter inkomste wat by jou debiteur verhaal sal word en my debiteur se skuld gaan ook verhoog. Die debiteur skuld my meer, want ek het aan hom verkoop. Meer skuld as gevolg van verkope. So by debiteur skryf jy verkope en by verkope debiteure. Ek kry hierdie inligting uit die DJ. So, kan jy onthou toe ons net nou gewerk het? Waar is daai papiertjie van my? Toe het ons geskryf debiteure en verkope, koste van verkope handelsvoorraad. Dit is presies wat ons nou gedoen het. By debiteure skryf jy verkope, by verkope debiteure en onthou dat jy by handelsvoorraad ook die produkte wat uit is, want jy het aan die debiteur verkoop. Al wat ons nou nog kort is, koste van verkope, maar hy sou net nie in die rekeninge nie, maar handelsvoorraad, koste van verkope en jy sou by koste van verkope aan die debietkant gewerk het. Dis presies dieselfde werkies as net nou. Die laaste joernaal vir nou is die KJ. Die KJ beteken dat jy aan die krediteure geld skuld. So, die krediteure word jou skuld meer vir al hierdie dinge wat jy op skuld gedoen het. Ons het nou nie 'n krediteure teerekening nie, maar ek voel ek wil hom graag met julle doen. Indien jy nou 'n krediteure rekening gehad het, sou hy seker ook 'n saldo gehad het aan hierdie kant. En dan word jou skuld meer met R3000. Want jy het diverse rekeninge op skuld gekoop. So dit is wat ek sou gedoen het, ek sou my krediteure verhoog het. Kom ons kyk wat het ons op skuld gekoop. Handelsvoorraad, hom het ons, nê? Jy het aangekoop. So wanneer jy aankoop, word jou voorraad meer. In hierdie geval 1500. En kan jy sien, ek gaan nou skryf krediteure kontrole. Want nie bank nie, nê? Jy het nie betaal vir hierdie produkte nog nie. Ons het nie skryfbehoeftes of toerusting nie, laat ek net seker maak. Nee,
maar ons het wel herstelwerk, een uitgawe. Wanneer jy herstel, wanneer jy meer herstel en meer herstel, dan krimp jou wins verder. R200 se herstelwerk in die kaaie, wat beteken ek het by die krediteur laat doen. Ek het herstelwerk op skuld gedoen. Daar sê God 9 is, dit is hoe dit lyk as ons al 4 joernale in die boeke oorboek, gaan oefen dit gerus nog 'n paar keer.